Welkom terug, ouens en vrouens. Welkom by Spice King No Reaction. Vandag gaan ons hierdie verskillende tipe chili peppers eet. Hierdie goed word gemeet in Scoville heat units. Die goed is baie gevaarlik. Jy moet altyd 'n handskoen gebruik vir as dit in jou oog kom. Ons het melk hierso vir as iets te erg raak. Ons het 'n emmer hierso vir as ek iets moet uitspoeg. En ja, hierdie goed is gevaarlik. Ons het 'n rooi chili pepper wat 1000 Scoville heat units is. Ons het 'n jalapeno wat almal weet hierso is nie lekker nie. Oh, hy's 5000. Ons het 'n red eye chili pepper. Hy's 50 tot 100 000 en dan het ons die baas van die plaas, die habanero, 250 tot 350 000. Ons het my twee assistente hierso vir in case iets verkeerd gaan. En ja, laat ons maar hier begin. Ek gaan hierdie rate op 'n skaal van 1 tot 5 van hoe warm dit is. Laat ons maar begin. Ek het die rooi chili pepper. Hy het 'n soeterige proe. Ja. Moet steek nogal, hoor. Ja. So ek sal so 3 uit 5 rate. Jy gaan die melk so klaar nodig, ouens. Hierdie gaan nie 'n goeie challenge wees nie. Okay. Kom ons gaan aan. Die jalapeno. Jalapeno. Wat dink ek almal eet in 'n popper. Maar daai kaas en bacon om dit. Dan is maar die jalapeno proe, ouens. Hierdie gaan rof wees. Jalapeno het ook 'n soet proe. Ja, hy sê ek eintlik die rooi chili pepper is warmer as hom. Ja, hierdie gaan rof wees, ouens. Jalapeno steek nogal ook. Hy sou ook 'n 3,2 uit 5 op die skaal. En dan het ons die red hot eye chili pepper. Hierdie gaan nou rof wees, want hierdie is 10 keer warmer as die jalapeno. En my mond brand al klaar. Laat ons hom maar oor en verby kry. Alright, hier gaan ek. Oeh, ja, hy steek onmiddellik. Ja, hier goed is warm, hoor. Ja. Nee ouens, hierdie goed is rof, ou. Hierdie ouetjie is ten minste 4.6 uit 5. Hy steek my, hoor. Ja, ek gaan nie lekker wees nie. Okay. Nou moet ek die habanero eet. Ekskuus, ouens, vir die intermission. Daar was 'n hond wat geblaf het. Okay, hier is die warmste een van die dag. Okay, kom ons probeer hom. Ja, hy is nogal warm, hoor. Goeie flip. Die bal steek, hoor. Goeie. Woe! Ugh. Okay, hierdie ouetjie. Hy is definitief die ergste van almal. 5 uit 5 op die skaal. Ja. O, is God. Ja, het niks gesien nie, ouens. Okay, like en subscribe as julle wil sien ek moet nog ietsie verder doen. Ons kan sour doen volgende keer. Ek soek ten minste 20 likes op hierdie video. Dankie dat julle gekyk het.